Jy weet so met die minheid wat jy te doen het met dinge en ons wat so hoog leef. Sê hulle moes so by jou, waar hulle gauw gaan kyk na die maan en die sterre deur die goede. Hmm. En vraag een katiba, hy sê, meneer, jy wat nou ons vertel van die maan en die sterre, is daar mens op die maan? Hy sê, ja, hy sê, net soveel so op die aarde. Hy sê, ja, net soveel. Hy sê, maar hy moet seker baie gekruid wees met Halfmaan.